Welkom by ons leersessie oor navorsingsmetodes. Vandag sal ons fokus oor die identifisering en assessering van verskillende bronne van inligting, 'n deurslaggewende stap in die uitvoer van navorsing. Kom ons duik eers in primêre bronne. Dit sluit in onderhoude en ooggetuieverslae wat voorsiening maak eerstehandse insigte en praktiese perspektiewe van veldkundiges. Nou, deur na sekondêre bronne te wend, is akademiese joernale die sleutel, aangesien hulle ewig nie geëvalueerde, geloofwaardige en onlangse navorsingsbevindings bied wat huidige neigings en beduidende vooruitgang weerspieël. Boeke en handboeke lewer omvattende oorsigte en grondliggende kennis. Dit bevat gevestigde teorieë, metodologieë en noodsaaklike konsepte wat deurslaggewend is vir jou studie. Regering en industrieverslae is onontbeerlik. Hulle bied gesaghebbende data aan en statistieke en bied insigte in regulatoriese raamwerke en industriestandaarde. Aanlyn databasisse en biblioteke bied maklike toegang tot 'n oorvloed van akademiese en professionele publikasies wat doeltreffende literatuursoektogte en inligtingherwinning vergemaklik. Laastens is kundige onderhoude en opnames noodsaaklik. Hulle bied kwalitatiewe data wat die kwantitatiewe bevindinge in jou navorsing effektief kan aanvul. Onthou, die doel is om 'n omvattende en goed ingeligte benadering te bou om jou spesifieke studieveld deeglik te verken. Dankie dat jy by vandag se sessie oor effektief aangesluit het navorsingsmetodes. Gebruik hierdie riglyne om jou navorsingsvermoëns en insigte in jou veld te verbeter.